2 Kronieke Hoofstuk 2. En Salomo het gedink om vir die naam van die Here 'n huis te bou en 'n huis vir sy koningskap. En Salomo het 70.000 lasdraers afgetel en 80.000 klipkappers op die gebergte en 3.600 opsigters oor hulle. Toe laat Salomo Huram, die koning van Tyrus, weet. Soos u aan my vader David gedoen het deur aan hom seders te stuur, dat hy vir hom 'n huis kon bou om in te woon, doen dit ook aan my. Kyk, ek gaan 'n huis bou vir die naam van die Here my God, om dit aan hom te heilig, om voor sy aangesig reukwerk van speserye aan die brand te steek, en die toonbrode gedurig reg te sit, en die brandoffers smorrens en saans te bring op die sabbate, en op die nuwe maane en op die feestye van die Here onse God, 'n ewige verpligting op Israel. En die huis wat ek gaan bou sal groot wees, want onse God is groter as al die gode. Maar wie is in staat om vir hom 'n huis te bou? Want die hemele, ja die hoogste hemel kan hom nie bevat nie. Wie is ek dan, dat ek vir hom 'n huis kan bou, behalwe om voor sy aangesig offers aan die brand te steek? Stuur my dan nou 'n kunstvaardige man om goud en silwer en koper en eister en purperrooi en bloedrooi en persstowwe te bewerk, en wat verstaan om figure uit te sny, saam met die kunstenaars wat by my in Juda en in Jerusalem is, wat my vader David bestel het. Stuur ook aan my seder, sipres en sandelhout van die Libanon af, want ek weet dat u dienaars verstaan om die hout van die Libanon te kap. En kyk, my dienaars sal saam met u dienaars wees, naamlik om hout in menigte vir my gereed te maak, want die huis wat ek gaan bou, sal groot en wonderbaar wees. En kyk, ek gee as voedsel aan die houtkappers wat die bome kap, aan u dienaars, 20.000 kor koring en 20.000 kor gars en 20.000 bad wyn en 20.000 bad olie. En Huram, die koning van Tyrus, het in 'n brief gesê wat hy aan Salomo gestuur het. Omdat die Here sy volk liefhet, het hy u as koning oor hulle aangestel. Verder het Huram gesê: Geloofd sy die Here, die God van Israel, wat die hemel en die aarde gemaak het, wat aan koning David 'n wyse seun gegee het, begaafd met insig en verstand, om 'n huis vir die Here en 'n huis vir sy koninkryk te bou. Ek stuur dan nou 'n kunstenaar, begaafd met verstand, naamlik Huram Abi, die seun van 'n vrou uit die dogters van Dan, maar wie se vader 'n man van Tyrus is, wat verstaan om goud en silwer, koper, eister, klippe en hout, purperrooi, persstowwe en fyn linne en bloedrooi stowwe te bewerk en om allerhande figure uit te sny en om enige kunstige plan uit te dink wat aan hom opgedra word, saam met u kunstenaars en die kunstenaars van my Heer, u vader David. Laat my Heer dan nou die koring en die gars, die olie en die wyn wat hy gesê het aan sy dienaars stuur. En ons sal bome uit die Libanon kap net soveel as u nodig het. En ons sal dit vir u as vlotte oor die see na Jafo bring. Dan kan u dit na Jerusalem laat vervoer. En Salomo het al die uitlanders getel wat in die land van Israel was, volgens die telling wat sy vader David van hulle gehou het. En dit het gebleik dat daar 153.600 was. En 70.000 van hulle het hy lasdraers gemaak en 80.000 klipkappers op die gebergte en 3.600 opsigters om die mense te laat werk.